In 'n reënboogland, propvol inspirerende mense wat soms die onmoontlike reg kry. Suid-Afrika sal altyd my hoogtepunt bly te sien hoe opgewonde die land saam met my is. Vertel via die ware lewensstories van besonderse en fascinerende Suid-Afrikaners. Ek sou nie dink ek sou 'n superheldin wees nie. Ongelooflike stories wat die hartsnare roer en diep met 'n mens praat. Vir my is dit net een van die lekkerste lekker om mense te kan help. Kuier, die grootste Afrikaanse vroue tydskrif in die land, kom TV toe. Kuier mense, Woensdae om 6 op Via.